Episode 51 van dit en dat en waar ook nog. En soos julle kan sien, sit ek weer in die donker. Eskom met besluit, dis nou 'n goeie tyd om my weer af te bring aarde toe en terug te vat na die steentydperk. Maar wat? Ons kan nie vat, jy weet. Dit help my nou nie om te kla oor dit nie. Ek is baie in my noppies met die verandering wat ek gedoen het hier by my met my UPS'e. Nou, UPS doen regtig goed. Ek het 'n tweede battery bygesit en ek kan nou my rekenaars en die sekuriteitskamera's en die televisie dryf vir so, lyk vir my baie naby aan 4 ure. Maar nou ja, so moet ons elkeen maar 'n plan maak. Ek het nie geld om off the grid te gaan. So, ek het maar die pad van die UPS gestap. Nou, hierdie gaan 'n bietjie gevaarlik wees vir my, want dis oor die pestilensie. En ek moet so versigtig wees op hierdie kanaal. Hierdie YouTube raak heeltemal bizar oor. Lyk my daar's 'n paar goed wat jy nou regtig nie eers moet dink om te noem nie. Soos byvoorbeeld daai storieetjie wat daar verkeerd geloop het vir Trumpie daar in Amerika. As jy daarvan praat, is jy moer toe, pa. En dan natuurlik die pestilensie. Hulle raak aggressief voor. Maar hulle keer laat dit baars, want die waarheid is besig om uit te kom en dit lyk nie lekker nie. Maar voor ek begin lees, is manne, klap 'n like oor, klap hy like en share asseblief hier goed. Ek sukkel om hierdie kanaal te laat groei. En die likes is moerse belangrik. Nou, kom ons kom by die nuus. Australia advises against the 5th bite because of the new wave. Although the pestilence cases have shot up 47% compared to last week, Australian health authorities are urging citizens against getting a 5th bite, but do advise getting the remaining boosters if they are due. Ek gaan nou nie verder lees nie, want dit is gevaarlik vir my. Julle kan maar die ding stop as jy al daai goed wil lees. Maar so is die goed besig om te verander. Ek is nog steeds, ek het al 'n paar plekke gevra, ek het dit al 'n paar keer genoem. Die goed wat uitkom, dit lyk nie lekker vir die manne wat gepik is nie. En ek wonder wat gaan in hierdie lande gebeur wat sulke hoë persentasies gepiktes het. Ek weet nie hoe gaan dit gehanteer word nie, maar nou ja, ons weet almal die WEF het nie eintlik plek op hierdie aarde vir wit mense nie. En dan kom ons by hierdie ene. En dit is hierdie Dr. Pieter, en ek gaan ook nie sy hele naam noem nie, want dit is ook een van die warm woorde. En julle moet maar klaar lees. Boys. Dis lelike goed wat uit. En dan kom ons nou by hierdie kak, want daar is nie 'n ander woord vir dit. Born a boy but living as a girl since the age of 4, Eastern Cape Quenya Titi is said to be possibly become the first trans woman to go to the mountain to undergo circumcision, the traditional rite of passage to manhood. What the fuck is that? Punt nommer 1. Wat 'n bliksem wil die ding nou passage to manhood? Dis mos nou nie meer 'n man nie. Dit wou mos nog altyd 'n woman gewees het. Nou, hoekom wil hy daai passage vat? En dan is daar natuurlik 'n goeie kans, as daai toordokter, as hy daai stingel daar oor hy klip trek om daai punt af te kap met 'n ander klip, sal daai man bietjie hoog maak. Want ek kan nie dink hulle fucking handle hierdie soort shit nie. En dan hierdie is nou iets wat feministe nou seker kan hysteries kry. Maar ek dink nogal daar's baie waarheid in daai prentjie. Dan kom ons by hierdie enetjie. Ek het hierdie goed al 'n bietjie vinnig gehanteer in een of ander van my ander programme hoor. British Airways to allow make-up and purses for male staff. En wat the fuck is that? En dan kom ons by hierdie ene wat my wou laat
kots toe ek dit lees. These are the new beauty standards in the US. En hierdie ding met 'n trill het 'n skoonheidskompetisie vir vrouens gewen. Mense, die wêreld het mal geword. Die moraliteit is in die drein af. En as jy na my Skidmarks gekyk het wat ek gedoen het oor die waardes wat in Rusland gehandhaaf word, dan sal jy verstaan. En dan kom ons by die Global Revolution. Dit is my favorite topic. Hypersonic missile completed, says Iranian news agency. This missile has a high speed and can maneuver in and out of the atmosphere. It will target the enemy's advanced anti-missile systems, Revolutionary Guards Aerospace Commander Amir Ali Asada allegedly said, according to the semi-official Tasnim news. The development of the projectile, which can fly at least 5 times faster than the speed of sound, will trouble the US, which has previously called Tehran's testing of the GEM 105 three-stage space launch vehicle destabilizing. Ja, ek dink dit maak die Weste, die Amerikaners, maar hierdie goed wat nou uitkom, want dit is vir my verstommend, die goed wat ek sien, wat die mense in Iran doen. En jy weet, dit maak, hierdie is 'n ding wat ek kan nie verstaan, dat die Weste nie wil verstaan. Die lande wat hulle vir soveel dekades onderdruk het, men besteel het ook 'n reg om te groei en te ontwikkel. As hierdie fucking missiel in Amerika ontwerp was, dan was dit op al die voorblaaie. Maar nou omdat dit in Iran ontwerp is, nou is dit destabilizing. Maar, so tussen die lyne deurgelees, Putin is besig om die Weste 'n fucking les te leer in die Oekraïne wat hulle nie gou gaan vergeet nie. Hierdie is interessant om na te luister. 150 countries adopted the ISO 20022 standard when it was first proposed, but the transition process is expected to continue to 2025. In this coexistence period, institutions will use both SWIFT-MT and ISO 20022 messages, MX. More than 70 countries, including Switzerland and China, Japan and India, have already transitioned, and several low-value payment systems in Europe are already working with the new standard. Nou hierdie is 'n belangrike ontwikkeling hoor. Dit breek die monopolie wat SWIFT oor die bankwêreld gehad het reg oor die aarde. En julle moet verstaan hoekom ek daarvan hou om hierdie soort goed te sien. Want dit was met hierdie SWIFT-sisteem wat Amerika dit reg gekry het om die hele wêreld in 'n doodsgreep te hou, want hulle sny die lande se toegang na die internasionale bankwese af. Dan kan daai lande nie werklik handel dryf nie en so onderdruk hulle almal. En dan is daar hierdie, en dit moet jou laat dink. Dit moet enige regdenkende mens moet dink. Where the world's top 10 best universities for engineering are from. 1. China. 2. Singapore. 3. Singapore. 4. USA. 5. China. 6. Hong Kong. 7. China. 8. China. 9. USA. 10. China. Net 2 uit die top 10 universiteite is nie in die res van die wêreld nie. Maar nou ja, in Amerika leer hulle die kindertjies op skool, mans kan babies kry en vrouens het penises, en in China leer daai klein kindertjies algebra, wiskunde, en kry hulle self reg om ingenieurs of wetenskaplikes te word. En dan hierdie is nou interessant. Apple supplier to quadruple workforce at Indian plant
Foxconn, a major supplier for Apple, will quadruple the workforce at its iPhone factory in India over 2 years. The company recently has been struck with manufacturing issues due to tight virus restrictions at its Zhengzhou plant, the world's largest iPhone factory. Ja, ek het soveel feeling dat ek dink China gaan nou maar kwetskol op hulle zero COVID ding. Ek dink hulle het baie reg gekry. Ek is nog steeds vas oortuig daarvan dat die Chinese gebruik daai COVID skerm om op 'n stil manier handelssanksies teen Amerika uit te voer sonder dat dit as sanksies gesien kan. In Al-Qataf city in Saudi Arabia, thousands of people took to the streets shouting death to the house of Saud. Protests against the ruling dynasty started in the kingdom after Saudi authorities again announced a mass execution of several dozen citizens. As soon as the Saudis rejected supporting the US, a reason for mass protests was suddenly found. Is it a coincidence? Certainly it's not. Now the hegemon tries to organize a coup there. En dit is presies wat dit is. Die Saudis het gesê hulle wil by BRICS inskakel. En dit sal beteken die petrodollar is moerlampoer toe. En dit kan die Amerikaners nie toelaat nie. Want omdat Gaddafi nie meer met dollars wou betaal word vir sy olie nie, het hulle Libië van die map afgeskiet. Selfde met Saddam. En ek dink hulle gaan gat nou sien hoor. Hulle probeer kakster tussen Saudi en Iran, maar ek het 'n vuil vermoede. Putin is op baie goeie voet met die Ayatollah in Iran en met die ou in Saudi. En dinge wat ek so op Telegram lees, so tussen die klomp kanale deur wat ek dophou, lyk dit vir my dat Saudi en Iran het met mekaar gepraat en gesê, hoorie, ons het dieselfde kak, al twee van ons. En die CIA is besig om onrus te stoor in Iran en hier by my. En nou wil hulle vir die wêreld vertel, jy gaan my attack. So, ons moet maar so oophou vir daai ding. Die Amerikaners is besig om paniekerig te raak hoor. Nou hierdie grafiek behoort die mense te laat regop sit. China's contribution to world economic growth accounts for 38.6%, more than the G7 countries combined. Take note, dink mooi oor wat jy hier sien. Ek het vroeër vanaand na 'n kommentator geluister wat reken die G20 is klaar. Hulle is verby. Hulle tyd is verby. Die toekoms lê in BRICS. Ek hoop nou net nie hierdie siddel, fok daai BRICS ding vir ons op nie hoor. Russia and Iran agreed to further intensify cooperation. Putin and Iranian President Raisi in a telephone conversation discussed increasing cooperation in areas of political and economic spheres, including transport and logistics. Dis waarvan ek net nou gepraat het. Kyk wat gaan hier aan. En dan kry ons hierdie, ek gaan nou nie die hele artikel lees nie, julle kan maar stop as jy alles wil lees. US sets conditions for India to keep buying Russian oil. Washington has given its blessing for India to keep buying as much Russian oil as it wishes, even at prices exceeding those set by the G7 imposed cap mechanism, but only if it refrains from using Western insurance, finance and maritime services to fulfill the transactions. Wie die fok is hierdie Amerikaners om vir Indië te wil voorskryf hoe hulle moet doen? En dan natuurlik hierdie ding oor die shipping insurance en al daai goeders. Ek het nou al baie kommentators se goed gelees. Dis 'n fucking klug man. In elk geval, die Russe en die Chinese en die mense van daar van Asië het lank al hulle eie assuransiese goed in plek. Die dae dat Lloyds in Londen die gitaar geslaan het op alles is verby. En dis hoogs waarskynlik dat Lloyds operate uit een van daai Asiëse lande uit om hierdie versekering vir hierdie ouens te gee.
Plus, ek het ook met 'n ander kommentator se praatjie geluister waar hy gesê het, Rusland en China verseker hulle eie goed. Die Weste is besig om uit ammunisie uit te raak met hulle handelskak en hulle is besig om fisies uit ammunisie uit te raak in die Oekraïne. En dan hierdie, China ready to work with Russia to promote development of a multipolar world. Russian Foreign Minister Lavrov returns to Russia from the G20 summit after completing his program, including meeting with Chinese Foreign Minister. Die wêreld, die westerse wêreld, het 'n kakmove gemaak met hulle sanksies teen Rusland. Hulle probeer Rusland isoleer. En in die proses het hulle die Weste geïsoleer gekry. En wat vir tragies is Europa by die spit af. Dan nou hierdie van Putin. The war against the USSR was waged not only to seize territories and resources, it was a deliberate genocide of Soviet people. Vladimir Putin also criticized attempts made by a number of nations to rewrite world history, labeling them aggressive. Nou ja, ek gaan nou nie meer oor dit sê nie, want ek het nou al soveel keer gepraat oor Putin. Die wêreld luister nie as hy praat nie oor, en dit gaan hulle duur te staan kom. Maar hierdie Oekraïne ding sal gesien word as die moment waar die westerse empire begin in mekaar stort uit. En dan kom ons by hierdie, dit is vir my moerse interessant geweest. Myth, fiction or reality. The clay tablets of Sumer named 5 cities that existed before the flood. Eridu, Bad, Tibir, Larak, Sipar en Shurapak. Nou, hulle praat hierso van voor die sondvloed. If the flood is fiction, then the cities are fiction too. But there were archaeologists who were open-minded skeptics. They found the cities of Eridu, Sipar and Shurapak, and during the excavations they found traces of a great flood. The notorious flood of which the biblical text tells us was based on a real event. It is time to stop thinking of the myths as the authors seek fantasy. They can lead researchers to sensational discoveries. Dit was vir my baie interessant toe ek dit raak geloop. En dan kom ons nou by daai moment, daai what a fuck moment. En hierdie ene dis eintlik donker humor. Putin. Dis 'n prentjie van Putin. En ek is doodseker dis 'n meme wat gemaak. To express our grief for the loss of the Queen, we will turn off all the lights in Europe for a year. Nou ja, terwyl ek nou hier met my lights afgedraai sit, lag ek maar as ek hierdie goed sien. Klap asseblief vir my 'n like, en 'n subscribe, en 'n share, en dankie vir julle ondersteuning.